Ek is Milan, die operasionele beampte van die Als Groep en ons het tans 'n entiteit binne in die groep, Als Agri Noordwes, en ons boer tans met so 500 stuk Bovelder beeste en 'n paar Meatmaster skape hierso op verskeie plase hierso rondom Potchefstroom. En ons is 'n herdtrack gebruiker en die rede hoekom ons herdtrack gebruik, het eintlik heel per toeval gekom. Ek en Dani Foster, wat betrokke is by CFAM, ken mekaar al oor 'n geruime tyd en die versoek was dat hy sy produk hier by ons toets. Ons toets die produk so van Januarie maand se kant af al en het dit geïmplementeer met ons skape sowel as ons beeskudde. Die stelsel was relatief maklik om te implementeer. Dis 'n gewone oortrek wat jy met 'n oortang baie maklik en vinnig insit. Die plaas van skandeerders op verskeie strategiese plekke is 'n maklike, klein, kompakte sonpaneelstelsel wat maklik geskei word, vinnig geskei word en die effektiwiteit en die tyd wat dit geneem het om die proses te implementeer, was eintlik baie maklik en baie vinnig. Sommer met 'n gewone werk met die kudde het ons die oorplaatjies geïnstalleer en ons skuif die skandeerders soos wat dit nodig is. Die gedagte met herdtrack is sodat ons die kudde 'n bietjie meer effektief kan bestuur. Dit help verseker met die getalle en te bestuur, veral met die skaapkudde wat elke dag in en uit van 'n spesifieke hok na of 'n kraal na 'n volgende plek toe skuif, kan jy die skaapgetalle omtrent tot op die nommer elke dag bevestig. Beeste is dit baie maklik in terme van die bees drink spesifiek op 'n sekere plek water en dit beteken dat die stelsel tel die bees wat na die waterkrib toe stap onmiddellik op. Hy gee vir jou 'n persentasie en 'n getal vir die dag wat deur die kudde beweeg het. Wanneer ons met die diere werk en dip en inspuit of induseer, kan daai inligting onmiddellik ook op die stelsel aangebring word en sodoende is dit eintlik 'n baie eenvoudige, maklike stelsel om te implementeer. Verseker is gemoedsrus een van die faktore wat tans 'n belangrike rol speel. Nie noodwendig altyd net met diefstal nie, alhoewel die stelsel nie noodwendig daarvoor ontwerp is nie. Maak dit wel die lewe makliker om te bevestig, veral op die toepassing, dat sekere van die inligting wat jy kry, soos byvoorbeeld watter dier was 3 dae laas by die water, of die toepassing kan vir jou laat weet wanneer 'n spesifieke dier by die water is of onder die skandeerder is, dan kan jy gaan en 'n medisyne toedien indien as dit 'n siek dier is. So in terme van die algemene bestuur van weet waar jou kudde is en weet wat gebeur, is dit verseker 'n groot toevoeging tot ons bedryf. Die tydsbesparing en effektiwiteit is aan 'n gewone boer se kant eintlik baie groot, want byvoorbeeld waar skape elke oggend getel moet word, elke middag getel moet word, se terugkom in die kraal en word dit nou elektronies gedoen wat letterlik 'n paar sekondes vat wat die kudde onder deur die skandeerder loop. Met beesboerdery is 'n bietjie anderster. Jy kan nie jou bees elke dag tel nie, veral as dit 'n kudde van 300 of 400 is wat in die veld vrylopend is. So het jy ten minste 'n versekering dat hulle almal iewers deur die dag onder die skandeerder deurloop. Jy kan 'n 87 of 'n 80 of 'n 90%, afhangende van wat die stelsel sê, kan jy kry en die fout of die foutopsporing is baie maklik, want die stelsel laat jou weet as daar byvoorbeeld 'n dier is wat 3 dae nie by die skandeerder was nie. Herdtrack het natuurlik verskeie ander toepassings. Van hulle is natuurlik die nasporing van diere. 'n Funksie wat ons nou al dit vlugtig getoets het, is byvoorbeeld die alarmfunksie waar jy byvoorbeeld 'n spesifieke dier onder die skandeerder het en jy byvoorbeeld 'n sekere medikasie of iets moet toedien, weet jy dat die dier in daai omgewing is. Ons kan ook watervlakke van krippe kan gemoniteer word, wat op die stadium 'n stelsel is wat baie goed werk en natuurlik ook alarm kan gee as 'n waterkrib nie water het nie of onder 'n spesifieke watervlak gaan. Dit kan selfs gebruik word om van jou werkers te moniteer deur net een van hierdie skandeerders of een van hierdie plaatjies in sy sak te sit en dit kan onmiddellik werkerbeweging op die plaas ook moniteer. Die stelsel, veral met die skandeerders, werk tans op 'n sonpaneel met 'n battery. Met dae van bewolk en van min son, was dit veral in die oggendure soms 'n bietjie uitdagend geweest omdat ons die proefkonyn is vir hierdie stelsel. Is dit natuurlik vinnig reggestel. En die uitdagings wat daar was, soos byvoorbeeld skandeerders wat na mekaar toe kyk, het ons toe agtergekom is beter as hulle van mekaar af wegkyk. Dan is daar nie 'n probleem met die sy nie. So die klein probleempies wat daar was, is uitgestryk en my eerlike opinie is dat daar tans nie eintlik aan die tegniese kant vreeslike uitdagings is nie. Ek is verseker dat die hitrekstelsel 'n verskriklike groot kostebesparing het, spesifiek met arbeid. Nie net in terme van rand en sent nie, maar ook in betroubaarheid. Die stelsel is van so 'n aard dat jy letterlik ure spaar waar mense in die veld moet loop, waar die mense moet diere tel, met diere werk. So die besparing is verseker vir ons oor en oor die moeite werd. Dit kan nie meer beklemtoon word nie. My raad aan boere is: probeer die stelsel. Hittrek is die moeite werd om te toets. Ons het 'n klomp tyd en baie energie spandeer om hom uit te stryk en die dinge in die haakplekke weer glad te maak. So dit is oor en oor die moeite werd om dit te gaan probeer en verseker sal jy die resultate in 'n baie kort tyd sien.